In hierdie week se ANT John Deere vleisprysoorsigg gaan kyk ons na die nuutste vleisprysbewegings oor die afgelope week. Soos altyd, ons gesels oor voerpryse wat steeds hoog bly terwyl wolpryse verder daal in Australië. Als in hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Welkom by hierdie week se ANT John Deere vleisprysoorsigg, moontlik gemaak deur John Deere en FieldNet by Lindsay. Onthou om by ons YouTube kanaal aan te sluit om altyd op hoogte te bly. Los dan ook vir ons kommentaar op Facebook of YouTube indien jy wil hê ons moet op iets spesifiek vir jou fokus. In die beesvleisbedryf het die nuutste speenkalfprys gestyg laasweek na R32.30 per kilogram en is nou slegs so 1% laer as wat ons 'n jaar terug gesien het. Die pryse in Mpumalanga styg dan na R35, terwyl die gemiddelde pryse in Natal reeds op R34 staan. Ek voel steeds dat ons moontlik nog opwaartse beweging in die kalfprys kan verwag en die prys waaraan hoër vlakke kan handhaaf tot die middel van Augustus ongeveer. Van daar af kan hierdie prys moontlik weer begin daal en moontlike laagtepunt bereik teen die middel van Oktober ongeveer. Die A23 karkaspryse het dan ook gestyg na R55.82 met die C-graadprys ook hoër op R43.68 per kilogram. Die verwagting is steeds dat die A23 prys rondom die R57 merk gaan vashak teen die einde van Augustus en dan moontlik weer begin daal, terwyl die nuutste C-graadprys ook vir nou eers in 'n opwaartse tendens kan bly. As ons oorbeweeg na die skaapbedryf, sien ons dat die stoorlamprys verder daal na R40.94 per kilogram, maar dink ek wel dat daar nog ondersteuning vir hierdie pryse is oor die volgende paar weke. Maar ons kan wel oor die eerste 2 weke van Augustus weer 'n afwaartse tendens begin inbeweeg. Die Noord- en Oos-Vrystaatprys daal na R42.26 per kilogram met die Wes-Kaapse prys steeds op R40. Die A23 pryse het dan lekker skerp gestyg die afgelope week, staan tans op R88.33, maar lyk dit ongelukkig vir my of hierdie prys nou 'n draaipunt kan sien met pryse wat moontlik weer kan begin daal tot en met einde van September. Soos verwag het die C23 prys gestyg laasweek en verhandel tans meer as 2% hoër week op week op R63.55 per kilogram en kan ons dalk nog beter pryse vir die res van hierdie maand verwag. Op die tweede week van die wolseisoen het die gemiddelde prys met 1.6% gedaal in Australië en is daar 'n paar faktore wat nou hierdie pryse afgedruk het. Die mark sukkel om tans aan te pas by die verbruiker se laer vraag en die kleiner spandering wat op kledingstukke tans het, terwyl produksievlakke in Australië ook tans steeds hoër is. Die Australiese dollar se versterking het ook pryse dan afforceer oor die afgelope week. Maar die ander faktor waaroor ek nog nie regtig gesels het nie, is vervoerkostes wat tans die hoogste is sedert COVID in September 2022. Meeste skepe verkies steeds om die Suezkanaal te vermy en eerder om Afrika se punt te vaar, wat dan 'n ekstra week bysit by hulle reistyd en natuurlik kostes ook opjaag. Dit kan moontlik ons nou in 'n baie goeie posisie plaas wanneer ons plaaslike veilinge weer oopmaak, aangesien dit baie goedkoper gaan wees om wol van hier af dus dan uit te voer vir alles ons na die Europese mark gaan. Ontdek FieldNet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie. Die ex-abattoir hoendervleispryse het dan week op week weer gestyg met die gevriesde prys nou op R34.94, varspryse styg na R33.88, terwyl die IQF-prys styg na R29.42. Die prosentprys bly rondom R18.80 tans. Gebaseer op seisonale tendense behoort die vars en gevriesde prys verder te styg van hier af en dan 'n hoogtepunt te bereik teen die begin van November hierdie jaar. Tydens November kan ons egter weer baie druk op hierdie pryse sien. Die IQF-prys kan egter nog sywaarts bly tot ongeveer die einde van Augustus. Goeie nuus vir ons varkprodusente is dat die nuutste spekvarkprys begin styg het laasweek en staan tans op R31.05. Die vleisvarkprys styg ook na R31.67, terwyl die nuutste worsvarkprys dan gedaal het na R24.19 per kilogram.
Gebaseer op die laaste 30 jaar se prystendense, behoort ons nou in hierdie opwaartse tendens te bly tot die begin van Oktober ongeveer en dan hierdie hoër vlakke te handhaaf tot en met die einde van die jaar. In die bokbedryf het die nuutste grootbokprys dan gedaal na R53,23, kleinbokpryse val ook bietjie terug na R61,33, terwyl bokwegpryse gedaal het na R47,23 per kilogram. Soos genoem, behoort die bokpryse te styg oor die wintermaande en op 'n hoër vlak te bly en bereik dan tradisionele hoogtepunt teen die begin van lente ongeveer. As ons oorbeweeg in die voermark, het die nuutste graad 1 lucernprys op R3,600 per ton verhandel vir Big Pack bale, terwyl koekie lucernbale baie skaars is tans en rondom R4,300 per ton verhandel. In die Kraddock area lyk dit of die prys enigiets tussen R3,900 en R4,200 per ton afgelewer tans verhandel. Die gemiddelde chopprys daal na R4,190 per ton en verhandel enigiets tussen R4,000 en R4,250 tans. Die groot prysverskil in hierdie pryse kom van die prys van geelmielies af. Voerkrale het die keuse om geelmielies te koop of chop en hulle benut dan eerder die laer geelmielie-prys tans. Areas waar daar meer geelmielies beskikbaar is die chopprys redelik laer op hierdie oomblik. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere en Fieldnet by Lindsay se Pivot Watch. Ons lewende hawe verslae wat jy nou verniet kan aflaai op aimtrends.co.za word moontlik gemaak deur Antrovet, Molatech en die RMIS. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.